lekker om die Here te dien. Dit is fantasties om te weet dat ek is 'n kind van God. Ek het Christus in my. En Jesus, my broer, my vriend, my saligmaker, liefling van my siel, alles wat hy wil wees, is hy in my, in Christus. En ek wil hom eer, want ek weet, hierdie jaar wat voorlê, gaan 'n fantastiese jaar wees. 'n jaar van doelwitte, 'n jaar van dinge wat gaan gebeur. En ek wil julle vanoggend bemoedig, want dit gaan 'n wonderlike jaar wees. Dit gaan nie 2017 wees nie, dit beloof ek jou. Dit gaan 'n fantastiese jaar wees in Christus. Ek is baie bly vir elkeen van julle wat hier is. Die laatslapers, almal van hulle, almal. En ek gaan nie name noem nie. Volg het my oë. En my oë. En my oë. Kom ons blaai na Levitikus 17 vers 10. As julle julle Bybels by julle het. Ek wil net vanoggend vinnig bietjie geskiedenis praat, bietjie wiskunde praat, bietjie wetenskap praat, en dan net so kort boodskapie bring, hoor. Maar ek beloof julle, die hoender gaan nie brand nie. Jy kyk my verniet, so bekommerd aan Michael. Die hoender sal nie brand nie, moenie worry nie. Levitikus 17 vers 10. En elkeen uit die huis van Israel en uit die vreemdelinge wat onder hulle vertoef, maar wat enigsins bloed eet, teen die een wat die bloed eet, sal ek my aangesig rig en hom uitroei onder sy volk. Want die siel van die vlees is in die bloed. En ek het dit aan julle op die altaar gegee, om vir julle siele versoening te doen, want die bloed bewerk versoening deur die siel. Daarom het ek aan die kinders van Israel gesê, niemand van julle mag bloed eet nie. Ook die vreemdeling wat onder julle vertoef, mag geen bloed eet nie. Die Amplified sê in vers 12, Therefore I have said to the Israelites, no person among you shall eat blood, neither shall any stranger who dwells temporarily among you eat blood. Nou as ons gaan kyk na die antieke samelewing van die wêreld wat eens was, is in die Bybel so 500 BC voor Christus aan die Bybel aangeteken, hierdie gedeelte, hierdie wet, hierdie reël. En as ons nog bietjie verder teruggaan, omtrent 2000 jaar voor Christus, en sal julle sien dat antieke gemeenskappe het werklik geglo dat daar superkragte in bloed is, en hulle die bloed gedrink. 'n Romeinse skrywer, Livy, het geskryf hoe groepe mense agter 'n veldslae aanbeweeg, om warm liggame aan die hande te kry, en om daai bloed uit te tap. Bedink net om te dink, as jy 'n veldslag is, jy het 'n audience. Want hulle wag net vir jou, as jy sterwe om jou liggaam te gryp. En ek dink baie keer van daai mense was nog half lewendig, want tap hulle al klaar sy bloed uit. Weet, net om daai warm bloed in die hande te kry. En natuurlik, op jou gladiator gevegte, het die mense ingezoom om daai liggame te kry, om daai bloed in die hande te kry. So, nog voor die moderne geneeskunde ontstaan het hulle geglo dat bloed genesing bring vir siektes, epidemiese, en soos vir byvoorbeeld epilepsie, het jy duiwebloed en skilpadbloed gebruik. So iemand wat epilepsie aanvalle kry, gebruik duiwebloed of skilpadbloed. En 'n algemene praktyk daai tyd was bloodletting. Nou, dit is basies bloedsuiers, leeches, wat hulle op sensitiewe gedeeltes van jou liggaam sit, en dat hulle die bloed suig. So, maar vir die Duitse Jode was daar geen kompromie nie. In so 'n mate dat tot vandag toe oplettende Jode nie 'n enkele druppel bloed sal drink of inneem nie. 'n kosher slagter sal 'n dier met 'n skerp mes doodmaak,
die are verwyder en die vleis in sout lê, sodat alle bloed verwyder word uit daai vleis uit. So vir die antieke of die ortodokse dokter is die gebruik van bloed of van vloeistof 'n belangrike aspek en dit beteken vir hulle verskriklik baie. Dit is bloed. Nou gaan ons na Spreuke 31 vers 6 toe. Nou, ek weet baie van julle gaan van hierdie verse. Ek wil hom vir julle in die Amplified lees. Give strong drink as medicine to him who is ready to pass away. Dis nou nie vir julle nie. Die tweede gedeelte. And wine to him in bitter distress of heart. Ja. Nou ek sê vir jy, elke ou wat gaan die oggende opstaan en hy sê, sy hart is nie lekker, hy is in bitter distress, hy het so knap sien nodig, né? Spreuke 31 vers 6, gee sterk drank aan hom wat wil ondergaan en wyn aan die wat bitter bedroef is. Nou sterk drank is nesbloed 'n belangrike produk of 'n komponent in die Bybel en dit trek redelik baie aandag. Daar is omtrent 100 keer in die Bybel verwys daarna en die Bybelkommentators almal kom min of meer ooreen dat Salomo, koning Salomo so 900 voor Christus hierdie ding uitgeskryf het, want hy is bekend vir sy wysheid, bekendheid verwerf vir sy wysheid. So die sterk drank hardloop parallel in die Bybel basies met wyn wat alkoholies is en sonder die moderne medikasie het dit verligting gebring vir pyn en ellende. Goed, as ons verder terug gaan in geskiedenis, dan lei dit outomaties en ek weet nie of julle dit ken nie, the drunken monkey hypothesis, ken jy hom? Ok, dit is wanneer dus ek sê so 'n bietjie wetenskap op 'n bietjie inbring, weet ek wil slim klink volg. Dit is wanneer ryp vrugte lê en die suurdeegmolekules in die lug kom en dit val die suikermolekules in 'n ryp vrug aan en dit skakel oor na etanol. En daai etanol gee 'n sekere reuk af en die diere het daai reuk begin aanneem en hulle weet presies waar die vrug is en so aan. En so die mens ook by die diere geleer hoe om vrugte op te tel. Maar wat hulle nie geweet het nie, is hulle daai klomp ryp vrugte wat begin is om te skakel na etanol in daai antieke houersbere, die gewig van die vrugboom het onder 'n chemiese reaksie veroorsaak. En soos een Bybelkommentator sê, what a wonderful coincidence. En alkohol is werklik, dit is waar alkohol gebore is. En die mense het agtergekom, die onderste vrug is baie lekkerder as die boonste vrug. Alkohol speel 'n belangrike rol al jare lank in alle kulture van die wêreld. In die antieke tydperk was dit, weet julle, was water 'n dodelike vloeistof gewees. Wanneer 'n klomp mense bymekaar kom in 'n samelewing word gevorm, dan beweeg mense nie weet vinnig van een plek na 'n ander plek toe nie. So outomaties word daar higiëniese probleme veroorsaak. Diere bly saam met mense in huise. As jy na die kultuur gaan kyk van die ou Jode, ek bedoel, almal het saam in een plek gebly. So higiëne en rioolstelsel is down the drain. Daar was glad nie so iets gewees nie. So wat hulle noem waterpond disease was met hoogtyd gevier in die antieke samelewing. In so 'n mate dat die Athene, dit was 430 tot 426 voor Christus, was 1/3 van Athene uitgewis weens waterpond disease. En uit dit het 'n typhoon fever gekom. Typhoon fever is wanneer jy goed drink en voedsel eet wat laat ek hom eerder in Engels vir julle lees. Typhoon is spread by eating or drinking food or water contaminated with the feces of an infected person. Risk factors include poor sanitation and poor hygiene. Okay? En in jou wêreldoorlog is daar meer soldate dood deur typhoon fever as wat hulle werklik doodgeskiet is.
So dit is en tot in die 9de eeu was dit 'n groot epidemie gewees. So daarom was alkohol 'n geweldige groot rol gespeel in die vroeë jare, want hulle in die ou tyd, jou leef, wie is ouer as 25? Steek dit op jou hand. Nee, kom nou, kom Anton. Jy's ouer as 25. Jy sou nie in die ou tyd gelewe het, jy sou nou vandag dood gewees. Want die gemiddelde lewensduur van 'n antieke persoon was net 25 jaar. En toe alkohol ontwikkel is, het die lewensjare begin verleng deur veral bakterieë. Want jy sien jou bakterieë in die vuilgoed was in die water en die mense het dit gedrink. Maar as jy alkohol drink, het dit bakterieë teëgestaan en die mense kon langer lewe. In die 2de eeu voor Christus het Romeinse senator Cato het hy resepte geskryf waar wyn en kruie en antibakteriese salf deel was van sy resepte. Ewen sover as die Chinese antieke kultuur is ryswyn gebruik. En die moderne geneeskunde het ontdek dat ryswyn het 'n geweldige ongelooflike anti-kanker effek gehad op mense. So, dis hoekom die ouens so gesuip het. Sorry vir die taal, maar dis presies wat hulle gedoen het. Want daar was 'n gode, 'n Griekse koning, 'n goeie god, wat sy naam was Dionysus. He's a god of the great harvest, wine making and wine, a ritual madness, fertility. Wine played an important role in the Greek culture, and the cult of Dionysus was the main religious focus for its unrestrained consumption. En dit is waar die grootste probleem van die wêreld begin het. Is deur hierdie ongelooflike gebruik van alkohol. Goed. Die derde produk wat ek net vinnig wil deurgaan is Numeri 6 vers 6. Al die dae dat hy hom aan die Here gewy het, mag hy nie by 'n dooie kom nie. Nou dit is basies gemik op die priester. Maar as jy gaan kyk vir so 2000 jaar in die Griekse lewe, as jy kyk die oorloë, as jy gaan kyk hoe hulle mense doodgemaak het en dan daai lyke het sommer net op publieke plekke gelê. Ek bedoel dit was ek is goddank bly. Ek het nie daai tyd gelewe nie. Want ek dink dit was verskriklik geweest. Hierdie ou sê, hy sê oor die 2000 jaar van die antieke Jode waar hierdie deel van die Joodse wet was die dood so deel van hulle daaglikse lewe deur middel van siekte en oorlog. Verlyke en onbinde lyke om op publieke plekke te lê was 'n algemene gesig. En weens die higiëne daarvan maak dit sin om dit te vermy. Maar hierdie wet was meer gemik op die priesters van daardie tyd. Want die hoogste vorm van onreinheid was dood. En die hoogste vorm van reinheid was in die tempel gewees. Maar die res van die wêreld het anders geglo. Byvoorbeeld in Babylon het hulle offers gebring vir die nadoodse ouens. En ewen lank voor die Christen geloof ontstaan het hulle geglo dat as jy drink, as jy wyn drink, as jy drank drink, het jy basies die God wat jy aanbid, het jy fisies ingeneem. Okay, so dit is die 3 goedjies wat ek vanoggend net vinnig wou gehad het, ons moet na kyk. Dis bloed, wyn en lyke. Funeral pale. Nou gaan ek begin preek. Johannes 2 vers 1. Dit is die bruilofsfees. Dit is die fees waar Jesus sy eerste wonderwerk gedoen het. En kom ons lees dit vinnig. En op die 3de dag was daar 'n bruilof te Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. En Jesus en sy disippels was ook na die bruilof genooi. En toe daar wyn kort kom, sê die moeder van Jesus vir hom, hulle het geen wyn nie. Jesus sê vir haar, vrou, wat het ek met u te doen? My uur het nog nie gekom nie. En die moeder sê vir die dienaars,
net wat hy vir julle sê, moet julle doen. En daar het volgens die reinigingsgebruike van die Jode 6 klipkanne gestaan, wat elkeen 2 of 3 ankers hou. Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol water, en hulle het hom tot bo toe vol gemaak. En hy sê aan hulle, skep nou uit, bring dit vir die hoofdienaar, en hulle het dit gebring. En toe die hoofdienaar die water proef wat wyn geword het, hy nie geweet waarvan dit was nie, maar die dienaars wat die water geskep het geweet. Roep die hoofdienaar die bruidegom, sê vir hom, elke mens het eers die goeie wyn op, en wanneer jy goed gedrink het, dan die slegte. Maar u het die goeie wyn tot nou toe bewaar. Net vir interessantheid, een van my vriende was op 'n bruiloftfees gewees. En daar was 'n ou gewees wat 'n probleem gehad het met alkohol. En hy het vir hom die eerste 2 whiskies gegooi, en daarna die res van die aand net rooi tee. En daai ou was moederbestrook op die einde van die bruiloft van die Hooiboskeer. En dis nou presies wat die ou hierso sê. Elke mens het eers die goeie wyn, en op wanneer dit goed gedrink is, dan kan jy vir hom daai ander ou enigiets gee. Hy sal enigiets drink, hy sal die party geniet. Net vir interessantheid. Goed. Maria kom, die moeder van Jesus, en sy leer ons reg in die begin Dawie, die eerste en die belangrikste beginsel in my Christenskap, my loop met Christus in hierdie wêreld. En dit is, doen net wat hy sê. Amen. Sy leer ons om gehoorsaam te wees. Dit is nommer 1, baie belangrik. Net wat hy vir julle sê, moet julle doen. Maar, as ons nou net 'n bietjie teruggaan, dan kom ons en hy sê, sy kom na Jesus en sê, en toe daar wijnkork kom sy moeder van Jesus vir hom, hulle het geen wyn, en Jesus sê vir haar, vrou, wat het ek met u te doen? My uur het nog nie gekom nie. En ek het nou na die Bybelkommentators en na al die goeders gaan kyk, wat sê hulle, daar is geweldige geestelike implikasies, wat sê, as ons na die Amplified gaan, net die vinnig gaan, en vir julle lees, hy sê, Jesus said to her, dear woman, what is that to you and to me? What do we have in common? Leave it to me. My time, hour to act has not yet come. His mother said to the servant, whatever he says to you, do it. En ek het die Bybelkommentaar goed alles een kant toe geskryf. Want dit het net vir my asof die moeder instink, as jy tussen die verse lees, wat nou nie daar geskryf is nie, is asof die moeder instink inskop, en sê, my maat, dit maak nie saak of jy die seun van God is nie, ek is jou moeder. En ek het 'n verhouding met God. En ek weet wanneer dinge moet gebeur en nie gebeur nie. Ja. Want jy is nog 'n tienerseun. Jy het nog nie 'n klou eintlik waaroor alles gaan nie. Ek weet wanneer jou bediening begin. Ek weet wanneer om die nes vir jou moeilik te maak. Ek weet wanneer jou in die diep water te gooi. Ek weet wanneer jou oor die kraans te stoot. En dit is nou. Want sy het nie aan hom sy het nie gereageer op sy woorde nie. Sy het omgedraai vir die dienaars gesê, doen net wat hy sê. Ja. Outomaties, onmiddellik het sy moeder hom op die spot gesit. Hoekom? Sy het 'n verhouding met God gehad. Want moenie vir my sê, dat Maria, was die laaste keer wat sy met God gepraat het, was toe die engel aan haar verskyn het nie. Not a way. Daar is geen manier nie, want sy kon nie Jesus opgelei het in die vrees van God, sonder om 'n verhouding met God gehad het. Ja. Sy kan nie die seun van God opgelei het, en hom op daardie vlakte gebring het, sonder dat sy nie 'n verhouding met God gehad het. En sy het geweet, dis nou die tyd. Dis nou die tyd. Nommer 1, net wat hy sê, dit moet julle doen.
En daar het vers 6, en daar het volgens die reinigingsgebruike van die Jode 6 klipkanne gestaan, wat elkeen 2 of 3 ankers hou. Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol, en hulle het dit toe tot bo vol gemaak. Skep nou uit, en bring dit. So ek wil net vanoggend vir u sê dat daar is paar fasette in my en jou lewe, wat ons radikaal na moet kyk. Ons moet doen net wat hy sê. Nou ek het baie, en ek en Dawie en Pieter het nou in hierdie paar weke terug gepraat. Weet jy, ons kry baie keer dat mense na ons toe kom en sê, hoor jy sommer dit en dit en dit loop verkeerd in ons lewens. Hoor jy maar dit en dit, hoekom wil God nie op my gebede reageer nie? Hoekom dit, al die hoekoms. Maar ek wil vanoggend sê, hoekom dit nie in ons gebeur nie, is omdat ons nie doen net wat hy sê nie. Gehoorsaamheid is 'n baie groot aspek van my en jou lewe met Christus. En as ek en jy nie gehoorsaam is nie, as ek en jy nie doen wat God wil hê ons moet doen nie, kan jy vergeet van die resultate in jou lewe. Wat sê Jesus? Hy sê, maak vol die kanne. Jy moet oorgaan in aksie. Maak vol die kanne. Dis nie eintlik my preek hierdie nie, hoor. Dis ek kom nou by. Hy sê maar maak vol die kanne. Hy sê skep dit uit. Hy sê bring dit en drink dit. Nou as ons gaan kyk na die reinigingsgebruike van die Jode, dit is seker een van die vuilste, daai tyd die antieke samelewing was seker een van die vuilste samelewings wat dit kan was. Want as daai ouens inloop, moet hulle voete was, hulle moet hulle hande was. Want as jy gaan kyk na die paaie wat hulle geloop het, as jy gaan kyk die stof wat hulle geloop het, as jy gaan kyk die mis wat daar oor ons rondgelê het, as jy gaan kyk na die rioolstelsel, man, dit is 'n hele vieslike samelewing gewees. Dan stap hulle voor hulle by 'n gebou instap, moet hulle hande was, hulle moet hulle voete was. En van die kommentators sê, ewen by die bruilofsfeeste, het daai selfde water, het hulle die toerusting gewas, die borde, en die pierings, en die varke, en die messe, en al daai goed, al die equipment, alles was gewas met daai selfde water. En hier kom Jesus, en hy sê, maak vol daai kanne met daai water, maak het vol. En nou dit is omtrent, en ek gaan nou nie wiskundig wees nie, maar dit werk uit omtrent 1777,5 liters wyn, wat God verander het, van water in wyn. En as jy gaan kyk na daai hoeveelheid liters, is dit min of meer 3.500 mense wat by daai bruiloffees was. Nou dink net 3.500 klomp vuil Jode. Met alle respek. En hier kom Jesus en hy verander daai vuil water in wyn, sodat hulle dit kon drink. En dat die hoofdienaar om te kan draai en sê, dit is die beste. Matteus 26 vers 26. En terwyl hulle eet, neem Jesus die brood. En nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en sê, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie gestort word tot vergifnis van sonde. Jesus se bediening het begin by die kruis, en dit het geëindig op hierdie aarde by die kruis. Want sy eerste wonderwerk was simbolies die kruisdood gewees, want dis toe hy die water in wyn verander het. 'n tipe van die kruis, waar hy die bloed gevloei is, waar die reiniging plaasgevind het. Nou ek wil vir julle in die Amplified lees, dieselfde gedeelte, en dit is eintlik waaroor ek vanoggend met u wil praat. Now as they were eating, Jesus took bread and praising God, gave thanks and asked him to bless it
to their use. And when he had broken it, he gave it to the disciples and said, "Take it, eat it, this is my body." And he took the cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, "Drink it, all of you." Jesus kom radikaal teen al hierdie geskiedenis. Hy kom radikaal teen al die natuurwette. Hy kom radikaal teen al die wette, reëls en regulasies wat daar bestaan, en hy sê, dit is my liggaam, waar julle liggame moes vermy het, dit is my liggaam, eet dit. Waar hy gesê het, julle mag nie bloed drink nie, julle mag nie, kom, hier is my bloed, drink dit. En dit is wat vir my so fantasties was. Hy sê, now as they were eating, Jesus took bread, praising God, gave thanks, and asked him to bless it to their use. Eerste ding wat ek en jy moet doen is, ons moet God al die eer, al die lof, al die aanbidding gee. Ons moet hom dank daarvoor en vra, Here, hierdie brood, hierdie liggaam, hierdie bloed, hierdie Christus in my, gebruik het tot my voordeel. Here, dit is, U het Christus in my geplant. Hierdie saad binne in my is geplant tot voordeel van my. Laat dit tot voordeel van my kom. Hoekom sê ek so? Want as ons kyk na vers 29 sê hy, I say to you, I shall not drink again of this fruit of the wine until the day when I drink it with you, new and of superior quality in my kingdom, in my Father's kingdom. Nou, dit is vir my, wanneer toe Jesus gesterf het, en toe hy terugkom, is asof Christus vir my soos 'n atoombom gewees het. Dit is die konneksie van 'n atoombom. Die bloed van Christus het my gekonnekteer, of die bloed van Jesus het my gekonnekteer aan Christus. Soos 'n atoombom. Want as ons na 'n atoombom kyk, dit is wanneer die isotope van Iran en plutonium deur neutrons getref word en dit gesplit word of in fragmente gedeel word deur die volste daarvan wat geweldige energie vrystel. En dis hoekom ek sê dit is vir my so wanneer ek in Christus is, wanneer ek by die bloed gekom het, wanneer die bloed deel van my geword het, is ek gekonnekteer aan God. En wanneer ek in God in verhouding is, we are a dangerous combination. Amen. Wanneer ek en God in mekaar gekoppel is, en die vyand kom, en hy probeer my en God verbreek, dan ontstaan daar 'n ontploffing, en 'n energie wat uitbeweeg, en ek sal vir u sê, wanneer die bloedgewaste kind van God aangeval word deur die vyand, is die grootste oorlog wat kan gebeur, want die vyand weet, hy sal dit nooit maak nie. Die vyand sal weet, ek is nul op 'n kontrak, want die bloed van Christus het 'n geweldige krag, en hy het geen mag teen die bloed van Jesus. Amen. Net soveel soos die water by die bruiloft was, vol gemors, vol vullis, vol bakterieë, vol alles wat daar is, kom Jesus en hy maak die water rein. Want sy bloed het dit rein gemaak. Kom ons by die kruis, sy bloed, wat my, Frans Vivier, wat vuil is, wat niks is nie, wat vol sonde is, wat alles is wat verkeerd is, kom hy, en sy bloed maak my rein. Amen. Dank jy, Lord. Maar nou wil ek vir u sê, as die kruis nie daar was nie, as die bloed nie daar was nie, sou Christus nie daar was nie. Dan kon Christus nie in my opgestaan het nie. So die kruis was kardinaal van belangrik. En die probleem wat ek het met vandag se kerk is dat ons wil Christus deel van ons liggaam maak en deel van ons handel en ons wandel maak, maar ons wil nie by die bloed uitkom nie.
Ons praat Christus, ons sê Christus, ons clichés is Christus, maar ons het nog nie by die bloed uitgekom nie. Want ek wil vanoggend vir jou sê, as jy by die bloed uitgekom het, kan geen vyand teen jou staan nie. As jy by die bloed uitgekom het, is jy gereinig van alle sonde. As jy by die bloed uitgekom het, dan is jy meer as 'n oorwinnaar in Jesus Christus. As jy by die bloed uitgekom het en jy het 'n verhouding met God, kan geen vyandsmag jou oorweldig nie. Dan kan geen deur toegemaak word vir jou nie. En geen deur sal oopgemaak word as God gesê het hy moet oop wees nie. Amen. Thank you, Lord. The blood is so important. The blood connects me and God through Christ. Hy sê hierso in vers 29 wat ek vir jou gelees het, hy sê, when I drink it with you, new and superior quality in my Father's kingdom. En ek het gaan kyk, daai Father's kingdom, dit is in die Grieks, beteken dit basilia, en dit beteken royalty, rule, reign, foundation of power. Amen. You want to be in the kingdom of power, get to the blood. Amen. If you want to rule your life, get to the blood. If you want to reign, get to the blood. If you want to be superior, get to the blood. Jesus kom en hy sê, took the bread, praising God, give thanks, ask Him to bless it to their use. Take the blood, take the cup, and give Him thanks. Was jy al ooit, het jy 'n encounter met God gehad met die bloed? Ek het in die week het ek en Pieter gepraat. Weet jy, ons word in Christenhuise groot. En baie keer gebeur dit dat ek en jy en ons kinders groot word, maar daar was nooit 'n dag. Ons word onder die stoelbanke van hierdie kerk, soos daai kleintjies, onder die stoelbanke van hierdie kerk groot. Maar daar het nooit 'n dag gekom waar ek gesê het, ek my totale commitment aan U, Here. Ek gee my alles vir U. Ek is hier, ek wil gekonnekteer word aan U. Ek wil my lewe, ek wil dit commit aan U. Ek het nog nooit dit gedoen nie. Baie van ons kinders en baie van ons groot mense, omdat ons in 'n kerk groot geword het, of in 'n Christelike environment groot geword het, ons nooit daardie commitment gemaak het. En baie keer wandel ons, en dit is my probleem wat ek het vanoggend, ons wandel, ons sê die regte goed, ons steek ons hande op, ons maak die regte geluide, en ons sê, en ons praat, en ons sê alles mooi, wat Christus in ons lewens is, maar ons leef dit nie. Dit manifesteer nie in ons lewens nie. En daarom wil ek vanoggend vir u sê, ons moet by die bloed uitkom. Amen. Dank u, Lord. Daar's 'n geweldige, daar's 'n onuitputbare, oneindige wêreld aan die kant die kruis. Maar baie van ons is nog om die kruis. Want ons weet nie om verder te gaan nie. Want jy het nog nie by die bloed regtig uitgekom nie. Jy het nog nie regtig by Jesus uitgekom, die saligmaker nie, sodat Christus in jou kan opstaan nie. Ek en jy moet by Jesus eerstens uitkom. Hy is die weg, die waarheid en die deur. Hy is die stem wat ons na moet luister. En moet by hom uitkom, sodat Christus in jou geactiveer kan word. Sodat Christus die liggaam, die kerk van God in ons kan opstaan. En sodat ons soos oorwinnaars kan lewe. Want op die oomblik lewe ons nie soos oorwinnaars nie. Op die oomblik lewe ons asof ons praat Christus, maar ons leef nie Christus nie. Na tyd geword, dat ek en jy moet opstaan en Christus wees. Maar ons kan dit nie wees, as ons nog nie by die bloed uitgekom het nie. Ons kan nie aan die kant die kruis kom, Pieter, as ons nog nie by die bloed uitgekom het nie. It's superior. Lucas praat van higher quality. It's higher quality. It's above the normal. En ek wil jy moet vanoggend binnekant toe kyk.
en by God, dat die gees van God met jou praat. Are you above the normal? Are you of higher quality? Are you of superior? Of ploeter jy maar net elke dag voort? En gaan maar net aan, en gaan maar net aan, en gaan maar net aan. Ek is amper klaar. Jesus het vir ons 'n unieke lewe voorgelê deur Christus. En wanneer ons vanoggend by die Eucharist, dis die Griekse woord of die Joodse woord vir Holy Communion en Lord's Supper kom, dan wil ek hê, dan moet u hierdie brood neem en vir die Here sê, Lord, let it be to use to me. Let it be something sustainable to me. Laat dit net 'n stukkie brood is wat ek eet nie. En as jy by die wyn kom, ek sê, Here, dit is u bloed wat vir my gevloei is. So vuil soos ek is, so skoon maak hy my. So rein maak hy my. Soos die priester moes weggebly het van 'n dooie liggaam, so maak hy my rein. Dat ek in hierdie wêreld kan inbeweeg, in die tussen die dooie liggame en hulle lewendig maak, en laat hulle opstaan in Christus, sodat hulle kan wees wat ek is. Amen. So vuil soos die wêreld is, dat ek deur die bloed van Christus kan inbeweeg, en dat ek hulle kan optel, dat hulle my nie aftrek nie, maar dat ek hulle kan optel na my level toe. As ek in 'n gebou inbeweeg, dat ek die atmosfeer sal verander, en nie hulle die atmosfeer, nie laat hulle dit sal bepaal, wat ons sal praat en wat ons nie sal praat nie. Dat ek sal regeer, that I will be part of the royal deity in Christ. En dis my begeerte. Ons jong mense, wat vanoggend hier is, wil ek vanoggend sê, hierdie is 'n jaar of royalty. Hierdie is 'n jaar, wanneer God, elkeen, Herman, elkeen van julle, God gaan ingryp in elkeen van julle se lewens. Elke jong mens wat hier sit, ek wil sê God gaan ingryp en hy gaan julle radikaal verander, maar daar's een voorwaarde, Michael, doen net wat hy sê. Dit is die voorwaarde nommer 1. Doen net wat hy vir jou sê. Niks anderster nie. Nie 'n maar of 'n pad nie. Nie wat jy wil hê nie, I'll do it my way nie. Doen net wat hy sê jy moet doen. And I'm telling you, God will change your circumstances. God will change your life drastically. Amen. Now, as they were eating, Jesus took bread and praising God, gave thanks. En ek, weet jy, dit het my hele lewe, my hele uitkyk op die tafel, heeltemal verander. En weet jy, jy lees dit elke dag, Pieter. En ek kyk vanoggend en ek besef, praising God, gave thanks, ask him to bless it to my use. Ek wil weer by die bloed uitkom. Dis hoe ek voel volgend. Ek wil weer by, want hy sê, onthou dit, elke skoot as jy dit neem, onthou my, onthou wat ek vir jou gedoen. En ek wil volgend net onthou, wat hy vir my gedoen het. Die genade is onmeetbaar groot, deur die bloed van Jesus. Before the blood, vergeet het. Don't even try. As jy by die bloed uitgekom het, it's gonna change your whole life. En as jy vanoggend met 'n probleem sit, kom by die tafel uit. As jy vanoggend met omstandighede sit, kom by die tafel uit.
As jy vanoggend vra in jou lewe, kom by die tafel uit. As jy vanoggend vraagtekens het, kom by die tafel uit. As jy vanoggend bietjie omstandighede het wat jy nie verstaan nie, en as die toekoms nie so lyk soos wat jy dit graag wil hê nie, kom by die tafel uit. Because I'm telling you, God can change everything through the blood of Jesus. Nou, Rika, wil jy nie kom help nie, en ek wil hê, Derek moet ook kom. Kom julle tweekies met. Daar's baie dinge wat ek wou gesê, maar ek dink ek het genoeg gepraat. Ek wil hê dat jy by Jesus moet uitkom, die gekruisigde, sodat Christus werklik in jou kan begin manifesteer, dat ons tot die volheid van Christus sal kom. Christ within me, the hope of glory. En ek wil hê, net daar waar jy sit, kom ons maak ons oud, kom ons maak ons oud. Jy weet, ek wil hê so lang. Terwyl julle oor toe is, gaan Dawie en weet vir ons 'n liedjie sing. Hulle het hom verlede week gesing, maar ek het hulle gisterand gevra om dit weer 'n keer vir ons te sing. En dit is so maklik. Dit is so maklik om by die bloed uit te kom. Sing dit vir ons julle. Nee, ek hou. Some say faith is just believing, others say it's self-deceiving, winning childish dreams to get us through. Deep inside me there's a yearning for truth and not just learning. I trade all my clever questions for one answer that is true. I do believe you are the one, the home I've longed to find. My only hope, God's only Son. I do believe, I touch, I see that all along you've longed to be my Lord, my God. Lord, you know I need some answers. Questions eat at me like cancer. Make me once again a simple child. Help me take the risk of losing all to find in choosing to believe you are the answer, earth and heaven reconcile. I do believe you are the one, the home I've longed to find. My only hope, God's only Son.
to me. Lord, my God. I do. Override alles volgend. Druk daai override knoppie volgend in jou lewe. Dat Christus kom en alles erase en dat jy kan opstaan as 'n oorwinnaar in Christus. En as jy vanoggend kom, en ek het vir Derek gevra en vir Alrika gevra om ons te bedien. As jy nou toe kom en jy neem die brood en jy drink die wyn. Give thanks, praising God and asking to use this supper to your use. To your benefit, to your victory, jou omstandighede te verander, jou lewensgehalte te verander in Christus. Kom, neem die brood, kom neem die wyn, prys die